bestowed upon us. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We honor you. Vader, ons dank u vanavond, ons eer in naam. Dank u, Jesus. Dank u, Jesus. U is so getrouw. En ons eer en aanbid die naam en ons dank u daarvoor, Vader. Dank u voor die, Heere, voor die verwachting in ons harte, Heere. Die geest reën in ons harte, my koning. Ons nie so bezig is, dat mense vanavond vastgevang, en verslaving, jong mense in verslaving, en dan al wat ek nie vir hulle kan gee is, as ons vervul is, nat gereen is met sy gees. Die enigste antwoord, is die Heilige Gees van God, in ons harte, op niet weer, dit begin uitborrel en uitloop, die fontein van lewe, en die begin spreek, en jy doen wat die Heere wil, jy vecht nie een vijand vlees met vlees nie. Hierdie vijand wordt uitgesit, die geest van God en die geestwoord, maar een geestwoord wat in jou geest opgewek is, en jy spreek leven in het gebeur, in Jesus naam. Amen. So, ek is weer blij om aan die gang te wees, het is lekker om die woord geskaar te wees, die woord wat so belangrijk is, en ek gaan vanavond vanmorgen vroeg, en ek groet allemaal daar in Kameraland, in Dammaraland, in Kanaland, en wat een land jy ook al is, ons is in Hermanusland, in Beulaland, hemel en aarde, dis wat die Bijbel van praat, dis wat ons is, so as julle wil ons kom kuier, baie welkom, ons is Bijbels, ek het vir jou skrif daarvoor, ons is in die Koninkryk van God, leven in die vettigheid van sy goedheid, genade en guns, as jou beursie vanavond nie vol is nie, jy is altyd in goedheid en guns. As daar vanavond die toon al is wat ingroei, jy is nog in Godse goedheid en guns. Sy genade is groot, sy heerlijkheid is groot, en maak nie saak wat omstandigheid nie, ons is meer as oorwinnaars. Hy is jou nooit begeef of nooit verlaat nie, en altyd by ons. En daarom kan ons sy naam aanbid, en ons eer om. Vanmorgen baie vroeg, toe jylle, baie van jylle nog, geslaap het en by tyd rondgerol oor worries, toe word ek wakker gemaakt en geconfronteer met gedachte en ek besluit toe, maar ek gaan nog so bykie net so idle, jy weet, ons lekker ons so te idle, want as jy so idle, dan raak jy ons nou weg op een stadium weer, maar nie vanoggend nie, vanoggend was ek so helder wakker en kom baie duidelik by my op en ek wil die vraag vanavond aan u vraag, so wat hy vanmorgen aan my gevra is, ken julle waarlik die kracht van my woord? Ken ons vanavond regtig die kracht van Godse woord? U onthou, ek het verlede kwartaal, net voor die school sluit, met u gepraat oor die confrontatie die gees, dat ons hart en ons mond is absoluut vir God noodzakelijk in die tyd. En ek wil jy my nou nie huis toe gaan, ek wil jy my net so sit, jy moet nie nou verdwaal nie, ga net goed saam met my. Want dit wat in jou hart is, sal by jou mond uitkom. Dit gaan by jou hart uit, by jou mond uitkom. En vanmorgen was ek net weer eens bewus van die feit dat, toe die vraag na my toe kom, ken julle werkelijk die kracht van my woord? Toe besef ek weer eens, die belangrikheid van wat in my hart is, wat in my hart is, gaan my mond spreek, en die woorde van my mond dra kracht. Wanneer ek dit vanavond gauw, u geheer verfris, hierdie hemel en aarde is geskep met 'n woord. Die mens is geformeer deur 'n woord. Die hemelruim en elke planeet is in 'n wentelbaan gesit deur 'n woord.
God genees deur 'n woord. Hy bevry deur 'n woord. Hy gee 'n opdrag en het kom tot stand. Hy spreek 'n woord en dinge gebeur. Hy sit Satan op sy plek deur 'n woord. Weet jy, nou almal het al gelees seker in Lukas 4, toe die duivel vir Jesus kom versoek, en toe gaan haal hy nogal die duivel, gaan haal hy al Psalm 91 aan. Spring hy af, en hy het sy engel aan gaan die bevel gee, om op die hande te dra, dat hy voet in geen klip stamp, toe sê, hier is vir Jesus vir hom, maar daar staan ook geskrywe, jy mag die Heere jou God nie versoek nie. Ek wil hier vanavond sê, die duivel ken ook vir Psalm 91 nog hoor, en ek ken Psalm 23 net so goed. Ek en u het vanavond een inherente kracht binnen ons, en ek gloen en ek het sondagmorgen begin met die reeks van ons is sy geslag, en die premie wat op jou en op my gesit is. Nou as ek en u deur God gebore, geskep, gemaak is, en het ons teruggekoop, en ons is nou sy eiendom, en het 'n premie op u en my geplaas, en die premie was die prijs wat vir jou betaal was, hoe belangrik is u vanavond? Hoe belangrik is jou mond vanavond? Daarom kan jy nie jou mond uitleen vir enige storie nie. Want jou mond behoort nie aan jou nie, behoort aan die Here. Jy moet nie God se goed uitlig gebruik nie asseblief. Hy hou nie daarvan nie. Want baie van die goed wat by ons monde uitkom, kan nie eens by hom uitkom nie, want is te erg. As elke woord wat ek en u deur God opgevang word, hy sê en ons sal verantwoording doen, want elke ydele woord wat ons gespreek het. 'N ydel woord beteken is 'n vrugtelose woord, 'n woord wat geen vrug voortbring nie. Dan wil ek vanaand vir u sê, dat ek en u kan nie net goedsmoeds goed sê, ja maar die Heer het gesê, en die Heer het gesê, en die Heer het gesê, maar die Heer het vandag so gesê, maar die Heer het so gesê, asseblief toch moet het nie doen nie, jy is besig om God goedkoop te maak, mense maak God so goedkoop, die Heer sê elke dag vir my ander ding, God verander nie oor nacht sy gedagtes. Hy het my en jou lewe vasgelê voor die begin het. Hy het ons geken voor hy enig iets begin het. Nou Jesus, die saligmaker, is in die aarde ingebring deur 'n woord. Wat sê Maria vir die engel? Laat het met my gaan volgens u woord. Hoe is ek in u weergebore? Volgens die woord, dieselfde woord wat Jesus voortgebring het, is dieselfde woord wat my en jou voortgebring het. Die identiese woord, dieselfde variëteit, dieselfde kwaliteit, dieselfde waarde, dieselfde krag, dieselfde vermoë. Julle is weergebore nie uit die verganklike, maar die onverganklike, die lewende woord van God, wat bly tot in alle ewigheid. Die onverganklike woord van God, wat bly tot in alle ewigheid. Hierdie woord, hierdie saad, het my en u voortgebring. Daarom is ons onverganklik. Al vergaan die uiterlike, word die innerlike dag na dag vernuwe. Sê die woord. Nou die Bybel sê, jy moet so bietjie gaan doen 'n studie van Psalm 107, dan gaan kyk jy daar, nou elke keer as die volk in die moeilikheid kom, dan roep hulle die Here aan, en dan antwoord hy. Dan dwaal hulle af, dan roep hulle die Here aan, en dan antwoord hy. En dan sê Psalm 107 vers, soveel sê, hy het sy woord uitgestuur, dat hy hulle kon genees, en uit hulle kuile red. Hy het sy woord uitgestuur. En dieselfde woord het vlees geword
en onder ons kom woon, en diezelfde woord vandaan, het mij en u uit ons kuile kom red, en ons kom genees. Diezelfde woord. Nou, die woord van God is die net een woord nie. Dit is een krachtige woord. Ek ken allemaal Hebreërs, ek het al hoeveel keer daar oor dit aangehaal en aangehaal, Hebreërs 4, want die woord van God is levend, krachtig, en scherper als enige tweesnijdende swaard. Is levend, krachtig, en scherper als enige tweesnijdende swaard. Nou sê Hebreërs 1 vers 3, hy sê, hy is die een, wat alles dra, die woord van sy kracht. Dit is een beetje ander vertaling, maar die oorspronkelijke tekst, hy dra alles, die kracht van sy woord. Die Engels sê die volgende, upholding and maintaining and propelling all things, physical and spiritual universe, by his powerful word. Die message sê die volgende, he holds everything together by what he says. Powerful words. Wanneer een man en vrou, vol van Godse Heilige Gees, oor iemand een woord profeteer met gesag, dan gebeur dit. Dan skuif dinge in plek. Dan word dinge gebore in die gees. So my en u mond is vir God absoluut noodzakelik. Nou die fontein van jou hart, die fontein van jou leven, kan nie bitter water en soet water oplees. Dis of bitter water of soet water. Amen. Nou wil ek vanavond net vir my en u, en ek sluit myself, en ek kan myself nie uitsluit nie, want ek moet nou seker maak dat die woorde wat ek spreek, ook gewig dra en gesuiver is, en so paar weke terug, een oggend baie vroeg, toe kom dit in my hart in, en ek is besig om saam met een groep mense te bid. En die persoon sê net, God is busy cleansing your lips, and purifying your heart. En ek het so deel van my leven gemaakt, dat ek absoluut verdag is op wat ek sê, en nie sommer net wild uitlatings maak nie. Weet jy, as jy gewoond is, moet net goed praat. Ons praat ons makkelijk het goed. Makkelijk moet jy antwoord. O, ek kan dit nie bekostig nie. Ek kan dit nie doen nie. Ek kan dit nie maak nie. Ek kan nie so nie. Nee, dis nie vir my nie. Nee, dis vir jy. Want dis die gewoonte van die mens. En wanneer jy begin jouself verdag hou op dit wat in jou hart geval het, dan toets jy jou woorde. En ja, dit is nie, jy val nog oor jou, jy struikel nog oor jou woorde, want die Bybel sê, een man wat nie oor die woorde struikel nie, is een volmaakte mens, en dank God, ons is volmaak in hom, maar baie keer dan kom die vlees, en dan sê iets wat hy nie moet gesê het nie. Skies toch, Heer, ek is jammer. Nou, ons kon baie keer net links en rechts uitlatings maak. Soms so platonies, niks zeggend. Ach, pastoor, ek het een grapje gemaakt. Jy kan nie grapjes maak met God so goed nie. Jy kan nie. Elke woord wat by jou mond uitgaan, is een woord wat of trefkracht het, of een wond maak. En as mense wat vir jare en jare en jare met wonde loop oor iemand wat iets van hom gesê het en hy kan het net nie vergeet nie. Een klip wat gegooi is kan nie weer teruggetrek word nie. Een woord wat gesny het kan nie weer heel gemaak word nie. Net die Here kan hom gesond maak, saam met jou as jy dit wil hê om gesond te word. Nou sê die skrywer van die Hebreërs, hy sê, laat ons die belydenis van die hoop, laat ons die uitspraak, laat ons die professie van die hoop onwankelbaar vasthou, want hy wat het beloof het is getrou. Laat ons die uitspraak van geloof. Ons maak ons baie geloofsuitsprake, is dit so? En baie ongelovige uitsprake ook. Waar is die amen nou? Mens kan heilig wees nie. Wees eerlik met jouself. So, hy sê, laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vasthou, want hy wat dit beloof het, is getrou. Nou sê Salomo, hy sê, dan Spreuke 16, hy sê, wie ag gee op die woord, sal die goeie vind. Wie ag gee op die woord,
zal die goede vind. Als jy aggee op die woord wat ik in mijn hart krijg om met u te deel, als je daarop aggee, zal jij die goede vind. Hoekom mis mense so die goede? Omdat die prediking van die woord niet met geloof verenig is nie, daarom het die woord hulle niks gebaat nie. Wie aggee op die woord, zal die goede vind, hy wat op die Here vertrouw is gelukkig. Hy wat op die Here vertrouw is gelukkig, dis die woord van die Here. Ek is bezig om die woord van God vir jou voort te hou. Deuteronomium 32 vers 46 sê, hy sê vir hulle, gee ag op al die woorde waarmee ek julle vandag waarsku, dat julle kinders beveel om die woorde van hierdie woord sorgvuldig te hou. Jy moet die woord hier leer jou kinders, leer jou kleinkinders om hierdie woord sorgvuldig te hou, dan sal dit met hulle goed gaan. Dan de pastoor bid minder oproepe. Pastoor bid vir my kinders, pastoor bid vir my kinders. Want ons kinders vandag ken nie die Bybel nie. Dit is jammer om het te sê, maar dit is die waarheid. Dat is bitter min ouers wat vandag nog tyd maak om hulle kinders groot te maak rondom die woord. Dit is selfone, en dit is Facebook, en is Netflix, en dit is Fliknet, en weet nie wat, Joos, alles nie. Hulle tyd vir alles, was ek kom by die Bybel, was die tyd vir die Bybel nie. Maar een paar lees nie die Bybel nie. Hoekom gaan die kinders die Bybel lees? Nou, ek gaan weer vir u sê, mense het gemakkelijke gesegdes. Jy kweek ons vir jou gesegde aan. So sê dingetjie, wat niks zeggend is. Uitsprake, gewoonte uitsprake noem ek het sommer. En dit is uiters gevaarlik. Jy geweet dat die woorde wat jy soms bezig, kan jou nie moeilikheid bring? Nou nie, ek praat nie van iemand wat jy wil hof toe daag met sy prokureur, en nou vir jou, hy soek een bietjie geld, nou soek hy moeilikheid met jou, en jy hoop hy sê iets dat hy jou kan dagvaar nie. Ek praat van iemand wat onbewustelik en ook bewustelik net goed spreek, asof dit niks zeggends is nie, en het bring jou nie later in die moeilikheid. Want woorde is saad, en saad kom op, saad bring een oes voort. En dit is so belangrik, dat die dinge wat by ons mond uitkom, en ek wil vanavond vir u sê, ek en u weet nie, wat môre en oormôre inhou nie. Maar weet jy, dat is iets wat my, ek is nou bezig om die Nieuwe Testament deur te lees, en ek is nou bezig daar in Openbaring, en dat is iets wat ek vanoggend vroeg gelees het, waar die gebede van die heiliges voor God in herinnering gebring is, en toe vat hy die gebede van die mense, en hy skil het oor die aarde uit. En ek het begin dink rondom dit. Hoekom het hier weer oor die aarde? Want dis gebede van verlossing, van redding, van geneesing, van vrymaking en van al die dinge. En toe die woorde in die aarde val, kan dit begin vrug dra. Wat denk jy vanavond kan gebeur as die woorde wat ek en u uiter in geloof opgeneem word, by God in herinnering kom en oor ons uitgeskud word, sodat dit kan begin vrug dra. Nou kom die duivel, en hy gebruik mense na by jou, familie en vriende en collega's en wie allemaal, gebruik hy om jou te ontstel, om goed te sê wat nie nodig is nie, om jou leven moeilik vir jouself te maak. Dan stuur hy sy galante, sy tommies, om jou yskas te breek in jou kar, sy stater gaan, uit gister niks bekeer nou, en om so dat jy kan negatieve goed sê, dat hy iets het om op te werk, om jou leven mislik te maak. En dit, weet, het gebeur nie met julle nie. Julle moet vir die mense sê, julle moet luister na die boodskap vanavond op YouTube.
Zo makkelijk, zo makkelijk. Trap ons in een struik om goed te zeggen. Ja, daar is mensen wat hier slechte tijden gegaan is. Wat slechte ervarings, wat hartseer en teleurstelling. Maar ik wil vanavond vir jou sê, pas op wat bij je mond uitkomt. Want je is bezig, want mijn leven volgt mijn tong. Mijn leven is een product van wat ik gesprek heb. Nou, ik lees iets. En ek het so tyd terug gelees en een tyd voor ook gelees en vanoggend toe onthou ek dit en ek gaan soek het op en ek kom by die plek in Rigters 12. Nou, jy kan nou die geschiedenis gaan lees daar. Nou, Gilead was in oorlog met die Midianiete. Nou is die Ephraimiete en die Ephraimiete is bezig om terug te vlug naar hulle plek toe. Maar Gilead het een laar opgestel, en dan moet hulle voorbij stap, en dan moet hulle een woord sê. En als die woord niet recht sê nie, dan word hulle doodgemaak. Kom, ek lees vir jou. En Gilead het die Ephraimiete van die Jordaandruwe afgesny, en als die vluchtelingen van Ephraim sê, ek wil deurgaan, dan vraag die mannen van Gilead vir hom, is jy een Ephraimiet? Dan sê hy, as hy sê nee, dan vraag hulle hom, sê bykie Shibboleth. En als je sê Shibboleth, en nie ag jy om dit recht uit te spreek nie, dan gryp hulle hom, maak hom by Jordaandruwe dood. So het daar dan in die tijd van Ephraim 42.000 man geval, net omdat hulle nie ag gegee het op wat hulle sê nie. Die vijand sê vir hom, sê vir my bykie Shibboleth, ag sê my as Shibboleth, maak hom dood. Nou, hier is een baie breed boodskap in dit, maar ek wil nie nou daar vaststaan nie. Ek wil net vir jou sê, dit is so belangrijk, dat die goed wat by my mond en die mond uitkom, van so belang is, want dit maak nie jou vlees nie, dit maak jou geest dood. Want die vijand maak jou van binnen af dood. Jy verloor jou vreugde, verloor jou blijdskap, verloor jou vrymoedigheid. Jy ontstel jou sommer, sê goed wat nie nodig is nie. Flair op, beskuldig die Here, bevraagteken God, wie is ek vanavond as maaksel, om vir die maker te vraag, wie die recht om my te maak, en my dier sikke toetse te sit, hoekom het ek dier hier goed gaan, waar is u, ek is u kind, hoekom laat u dit oor my gekom, dat is mense wat het doen, sit in my kantoor, dan is hulle bitter, hulle is kwaad vir die Here, omdat seker goed gebeur het, dan sê ek, maar nie vir my kwaad wees nie, sien my skuld nie. So ek wil jou vanaand waarsku. Ek kan nie besef nie die krag van woorde nie. Ek het laas verlede maand met u daar gepraat, Jeremia 15. Hy sê, as jy niks spreek wat onedel is nie, sal jy voor my staan en sal jou mond soos my mond wees. Ek wil iemand dit een oomblikkie dink. Wat sal gebeur as iemand precies soos Godse mond is, met diezelfde kracht, met diezelfde vermoë en diezelfde autoriteit? Dan sal u vir die berg voor jou sê, hef jou op en werp jou in die see en het sal gebeur. Want het is nie een ydele woord nie, dit is nie een negatieve woord nie, maar jou mond is nou soos Godse mond, dan sal hy vir die kanker sê, val uit, al is hy een stuits vol, dan val hy uit, want Jesus het self die dooie opgewek, 4 dae nadat hy dood was, toe later uit die graf uitkom, wat die reis ontbind, hier stap die man uit met een nieuwe lever, een nieuwe galblaas, een nieuwe milt, een nieuwe pankreas, nieuwe longe, nieuwe senuweestelsel, wit bloed telling, rooi bloed telling, perfect, alles hartklop recht man, hy het oor soos een vink man, hy sien soms verder as wat sy gedagtes om kan vat. Hy was 4 dae dood, hy voel toch, syn die Here moet hom seker wonderlik wees nie, nie, hy is die skepper, hy is die vermeerder, wat het hy gedoen? 7 dae gaan vas, dat Lazarus kan wakker word,
een commissie gestig rondom hom met klomp raadgevers. Wat gaan we doen? Wat gaan ze hom inspuit? Nee, hy het gestap naar die graf te sê, rol weg die klip, Lazarus, kom uit! Hy steek sy hand oor die see uit, storm word stil. Wie is hier die man dat self die see hom gehoorzaam? Verskoon my wat ek nou gaan sê, en ek sluit my nie uit nie. Godse mense het soveel tyd vir nonsens praat, wat te min tyd vir gesag. Wat gaan jou vriende sê, as jou beste vriend in 'n rolstoel by jou sit, en hy sit daar vir 'n bottel brandewyn nie, hy is by jou om gezond gemaakt te word, want hy het gehoor, jy maak mense gezond, want God is in jou leven. Dat jou familie en vrienden, wat vir jou kwaad was, kom keir vir jou, want hulle het hulle probleme, wat hulle met jou kan bespreek, want hulle weet, as jy vir hulle bid, gebeur iets. Suid-Afrika is moeg vir nog een brandewynkie, en vir nog een bierkie, en vir nog een braaivleisie, hulle is moeg, hulle soek antwoorde, kinders, jonkinders, vastgevang, met dwelms vastgevang, in pornografie vastgevang, in siekte, in ellende, in smarte, minderwaardigheid, die grootste selfmoord, of selfdood getalle is nou, in die Suid-Afrika, hoogte, jonkinders, van 11 jaar oud, pleeg selfmoord. Wat doen die kerk? Ons hou kerk. In stede van, Here, gee vir my iemand op my pad, wat ek kan bedien met 'n woord van gesag, met 'n woord van krag. Ek sê altyd vir mense, al is 'n mens hoe siek, sal ek lewe bid, tot die dag wat sy asem uitblaas. Vanmorgen baie slechte nuus gekry van een van my collega's. Kanker is sy hele lichaam. En ek sê vir hom, kom ons gaan na die troon van Godse genade. En ek spreek oor die man sy lichaam, siel en geest. Spreek ek lewe, ek sê, Heer, ons weier hierdie situasie. En ek begin bid en ek ervaar dit daar. En dat is 'n positiewe benadering van Godse krag en sy woord. En die Heere eer mense geloof. Hy eer die woorde, dat jy hom sal vasvat op sy woord. Mense, en dan wil ek van vanavond vir u sê, al sal jy 7 keer vir iemand bid, en die persoon gaan dood, hou jy aan. Moet nie dat een mislukte gebed of iets jou terug sit nie, nee. Nie alle mense wat jy voor bid gaan gezond word nie. En daar is die enige verskonings voor. Ja, maar hy het nie geloof, jy het nie, los daai goed uit. Het geen reg om iemand te oordeel nie. Maar solang daar 'n hartklop en asem is, dan sal ek lewe spreek en lewe bid, want wie weet, nee, wat Christus jong, hy is so siek, weet jy, kom mors jy nog jou asem nie, mors jou tyd man, nee, jy mors nooit jou tyd om lewe te spreek nie. 4 dae dood, Smith Wigglesworth, hy word geroep, vrou sterwe, en toe hy wil gaan, toe sê die heren, vir ons nog nie jou tyd nie. En so gaan 3 dae voorby, 3 dae later, toe voel hy, nou moet hy gaan, die vrou is 3 dae dood, hulle wag vir hom. Smith Wigglesworth, nou vertel hy en skryf in sy boek, as hy nou loop na die vrou sy huis toe, pad langs, dan gaan het om so 30 minute vat. As hy hier deur 'n veld loop, gaan het om 2 ure vat. Maar hulle is bekend daarmee dat in hierdie veld is daar 'n bul wat al 7 of 6 mense doodgemaak het. En hy besluit, maar hy gaan hierdie veld loop. En toe hy so in die middel van die veld, nou is soos die storiekie, ons normaal gaan so in die middel van die veld, toe kom hy bul vir hom. En hy gaan staan stil en hy kyk na die bul in sy oë. Hy sê, I've got authority from heaven. Stand! En daar gaan steek die bul vas. En die bul gaan le. En hy stap deur. Dan kom hy by die vrou sy huis, hy die vrou dood. 3 dae.
het amper vir Jesus gebied. Hulle sê, tel die vrou op, al bezig om al die vloeistof is al uit, teen die muur, stand, slaat sy neer. Tweede keer, stand, slaat sy neer, die sevende keer. Twee vir haar sê, in the name of Jesus, stand and live. Skok hy vrou sy lichaam, begin haar te klop, en sy lewe. Ek en jy dank opgegaan na die tweede keer. Amen. Hy is by een plek. En daar sit een man voor in die rij om voor gebid te word met twee afbeentjies, twee stompies. En hy sê vir die man, tomorrow morning, you go to the shop and buy yourself a pair of shoes. Volgende ochtend vroeg, toe hy winkel in en oopmak, toe sê die ou daar voor die stoel, daar voor die winkel deur met die rolstoel. He says, sir, I want two pairs of shoes, please. So what color? Brown and black. What size? 8. He bring it over him. I say, is it for your friend? He says, no, it's for myself. What? Yes, it's for myself. Hy vat hy skoen, hy trek hom oor sy stompie, daar groei die been uit. Trek hy toe die been oor alle stompie, daar groei die been, daar staan die man op, en hy maak skoene vast en loop by die winkel uit. Betaal en loop by die winkel uit. Wat is verkeerd met my en u? Maar die man sy leven gaan lees. Ek het een bykie van die geloofshelde sy levens gelees. Die goed wat met hulle gedoen het. Dan sê ek, Here, wat is met ons verkeerd? Here, wat is met Christus verkeerd? Ek wil met niemand, ek praat met myself te doen. Nou die morgen toe ek dan in Belwel bedien, Johan het my vanoggend vertel, had een man gesit en die Heere wees my vir hom, maar ek het die ochend toe in die huis bid, toe wees die Heere my sy hemd, sy kleer en alles, en toe kom sien sit, toe weet ek die Heere het een woord vir hom. So paar mense wat ek voor die dienst al gesien het, toe ek gebid het by die huis. En ek roep hom uit en ek gaan bedien hom. Sy vrou getuig dat van die ochend af het daar een omkeer in sy leven, in sy hart, en hy was net, en vir 14 dae, was hy absoluut iemand anders, hy sê, hy was gelukkig, hy het gepraat, want hy het iets het om gebeur, en hy weet nie wat nie, ek het nie volgens kietes in belang gestel nie, maar die ding is, die ochtend het die ondervinding met die Here, en hy is 14 dae later in sy bed dood. Toe sy instap, toe leed daar, soos iemand wat net slaap met vrede, glimlach op sy gezicht, maar is dood. Maar hy het gesê vir sy vrou, as ek wil doodgaan, wil ek so doodgaan. Dit was vooral net die vreugde, dat die Heere iets in sy leven gedoen het, 14 dae voordat hy in die onsienlike opgeneem is. Mense, ek wil vanavond vir u sê, daar is een krag binnen ons mond, wat release moet word. Pas op vir Shibboleth en Shibboleth. Wees voorzichtig wat jy spreek. Ek wil net gauw die volgende drie goed gauw weer net jou herinner aan. Dat drie goed wat ons nie moet sê nie, wat is dit? Wie kan onthou? Ek kan nie, maar in God gaan. Heere, ek kan nie, pastoor, ek kan nie. Weet jy, ek wil net vir jy sê, die leiaard sê, ek kan nie. Spreker sê, die leiaard leen die bed, as die keer sy hand in die skottel, dan kan die nie sy hand in sy mond toe bring nie. Hy is te lei om het te doen. Hy moet nie waar, hy is te gauw doodgaan. Hy is te lei om homself te voed. Dan sê, die leiaard, maar ek kan nie vandag gaan werk, want as die leeuw in die straat, ek mag dalk doodgaan. Ek is gewoon ook die lei mense wat sê hulle kan nie. Dis een ou escape methode. Pastoor, ek kan nie, hoekom nie? Daar is tyd vir al die ander goed, behalwe, by dit kom dan, kan ek nie.
So dat kan nie meer so baie rij nie. Behalve as my vrienden my nooi. Of daar een mooi lekker party is, dat kan ek, maar anders kan ek nie. So ek weet, ek wil nie vir jou sê, ek glo wat jy sê, maar, hy maar kanselleer alles, Sibolet. Heere, ongeacht die situasie, of het nou 4 dae later is, maar jy bly dieselfde, jy verander nooit. Crazy faith. Heere, al is die donker, hoe donker, en die lig, hoe lig, Heere, jy kan nie verander nie. Ek het nou die aand het ek iets baie mooi, terwyl hy ou gepreek het op TV, dat ek het nog nooit so gesien nie, en ek dink julle ook nie. Ek sluit hiermee af. Sê gou vir my, dat is een spreekwoord wat sê, ons los die beste vir. Kan ek hoor? Ja. Dis nie wat die Bybel sê nie. Kom ek lees vir julle, en dit was vir my ook net iets wat my net, en ek wil het gewoon net vannig, want jy sien, God gaan het ons doen, wanneer gaan God het doen? Pastoor, die Heere gaan my vrou red, die Heere gaan my man verlos, en weet pastoor, die Heere gaan my help, rechtig, later, want ons los met die beste vir later, vir laaste, kom ek vat jy gewoon net vannig, daar na die bruiloft te Kanaan toe, toe wat het opgeraak? Die wijn het opgeraap. Toe vat hulle sommer die potte 6 kanne waar daar staan, en hulle gaan maak om vol met water, en toe vat die Heere, Jesus sê, skep uit, en gaan gee dat vir die hoofdienaar, en toe hy by hom kom, hoor wat sê hy, toe die hoofdienaar die water proef wat wijn geword het, het hy nie geweet waar vandaan dit was nie, want die dienaars wat die water geskep het, het geweet, roep toe die hoofdienaar van die bruidegom, en sê vir hom, elke mens het eerst die goeie wijn op, en wanneer hy goed gedrink het, dan die slechtste, maar hy het die goeie wijn, nie tot laaste nie, tot nou toe, bewaar. Is dit nie awesome nie? Hier is een lekker preek hierdie. Maar ek wil net vir jou sê, die future is, met sy eie woorde, skep vir hom 'n toekomst, van een dag sal ek gehelp word, terwyl die beste wyn vir nou is, terwyl jou antwoord vir nou is, en jy moet dit uit die toekomst gaan uithaal, na nou toe, jy nou ek het altyd gesê, as ek hier oor gepraat het, daar in Oshikati, by die biertent, en daar een boorkie gestaan, free drinks tomorrow, sien jy uit na morgen toe, morgen gaan die selwe boorkie, op die selwe plek, en sê die man net weer, morgen, en dis precies wat mense, gelovige kindertjies van die Heere, pastoor, ek bid nou al 6 jaar, maar, nog geen antwoord nie, hoekom nie, ja, maar die Heere, ek weet, hy gaan my help, nee, jy, hy gaan nie, jy is klaar gehelp, hy het die beste wyn tot nou gelos, dis nou jou tyd vir jou oorwinning, maar weer eens, watter woorde formuleer ons in ons hart, rondom ons situasie, en dan spreek ons dinge. Mag die Heere my in die genade gee, die woord sê, laat ons woorde met sout besprinkel wees. Ons woorde moet met sout besprinkel, dit moet nie vanaan woorde wees wat af is nie, smaakloos is nie, maar woorde van krag en majesteit. En ek dink ons moet so 'n bietjie gaan kyk na die belangrikheid van Godse woord in my lewe en in u lewe. Die omvang daarvan, die voordeel daarvan, die nadeel as ek hierdie woord nie reg gebruik nie. Want ons kan nie siek bly nie. Ons kan nie bly met tekorte nie. Ons kan nie gedurig deur vra nie. Ons moet die antwoord wees. Baie dankie, julle is oorweldigend. Mense, ons moet die antwoord wees. Ek en u, ek sluit af, ek en u vanaand is 'n invloed met woorde of sonder woorde. Die een dag
stort vir die ander dag een boodskap uit, sonder dat iets gehoor word. Hoe werkt dit? En ons sal nog ekstra daarover praat later. Dit is een invloed van een klomp mense wat beïnvloed is met een positieve geer, wat ander mense beïnvloed met een positieve geer, en sonder om iets te sê, is daar een positieve arena, waarin goed net kan gebeur. En dit noem ek die wet van associatie. Associate jou met negatieve mense, en dat reik jou uit. Associeer met een klomp positieve mense, en ons reik jou uit. En ek gaan vanavond vir u sê, dis belangrik, dat ek en u ons woorde sal weeg. Pas op wat jy van mense sê, al is hulle hoe sleg, dit bly Godse skepping. Ongeacht, klas, ras of nasie. Kom ons staan. Ek wil vanavond vir jou sê, dat die sinneloose uitspraak wat jy het, van ek is maar die swart skaap van die familie, en ek is ons maar gebore, hier laaste in die rij gestaan, net jou maak en jou lief he, is goed wat jy was vastgeslaan het, en baie goed wat mense vandag, al sit hulle rondom die woord, soos die, is goed wat jy was een merk gemaakt het, wil ek vanavond oor jou leven een woord spreek, dat die balsem van Gilead en die geneesende geest van God jou leven sal omkeer en jou leven nooit weer dieselfde sal wees nie. Dat die Heilige Geest jou leven sal vat en herformuleer en hervorm tot dit wie God jou gemaakt het, en jy sal besef wie en wat jy in Christus is. Want wanneer jy daai prentjie in jou leven kry, dan kan jy wees wie God jou gemaakt het. En ek wil jou vir hom vanaand hierdie woord in jou gees download. Ek wil het aflaai in jou gees. Jy is nie wat mense sê jy is nie. Jy is wie God jou gemaakt het. Wat hy oor jou gespreek het. Wat hy oor jou gereleased het in die gees. En ek wil jou vanaand sê in die naam van die Here, al is jy dier moeilike tye, dier hartseer en swaar kry en pijn en jy weet nie wat er kant nie, en wil ek jou vanaand sê, dan begin jy een deur oop profeteer. Jy profeteer een deur oop, jy profeteer jou eie deurbraak, en jy spreek die woord van God sonder om te twyfel. En ek spreek vanaand genesing in jou gees, in jou siel, in jou denke, en die seer van gister en eergister, wil ek vanavond in die naam van die Here toevou, in een watte van sy liefde, een watte van sy trou, haar geneesing sal vloei, in die naam van Jesus Christus. Vader, dankie vanavond vir die woord, dankie vir die geest, Here, dankie dat ons vanavond weet, ons is meer as oorwinnaars, Here, dier gekoop, een prijs aan ons gekoppel, Here, ons behoort nie aan onszelf nie, Here, mag ons mond vanavond een instrument wees tot eer van die naam, wat sal spreek, Jesus sê, ek is in my vader is in my, die woorde wat ek spreek, is my vader wat spreek, Here, mag dit in ons leven die selfde wees, wat vanavond vader, dat ons hierdie dag sal versigtig wees, wat ons spreek, Here, nie saamplat met die gepepel, hier kom een val, en hier kom swaarte, hier kom ellende, hier kom smart, Here, al wat ek weet, Here, u het die eiendom in die holte van die hand, en niks sal met ons gebeur, wat die plan is, die Here, ek dank u vanaand daarvoor, ek verklaar dit, Here, in Jesus naam, dank u, Here, dat u getrou aan u self is, u is wakker oor die woord, om alles te volbring, wat u gespreek het, ek bid het nou in Jesus naam, en dankie vir ons oorwinning. Here, U is in ons, U is met ons, U is by ons, U is om ons, en U is deur ons, en U is vir ons. En ons eer U daarvoor, in Jesus naam. Amen, en amen, en amen. Seën vir julle, alles wat mooi is. En die woorde van jou mond,